Goeienaand, broers en sisters, lidmate van Posmosburg gemeente, ook u wat hierna kyk. Ons is bezig met die Pinksterreeks vir 2020 en die thema is Lewe deur die Heilige Gees. Ons het gisteroggend by die oggenddiens gefokus op dat die Heilige Gees lewe wil bring in ons in hierdie tyd. En vanavond kyk ons na die tweede sessie. Dit gaan hier oor die Heilige Gees wat vrede wil bring in ons harte. Ek wil graag elke aand so'n Pinksterflits doen voordat ons gesels met die geleese gedeelte. En ek wil graag ietsie sê hoe ons as gereformeerde Christene die persoon van die Heilige Gees verstaan. Wie of wat is die Heilige Gees? Ons verstaan dit so, op grond van die skrif, dat die Heilige Gees nie iets is, of 'n krag is, of 'n anonieme entiteit is nie, maar die derde persoon van die goddelike drie-eenheid. Met ander woorde, 'n persoon. Ons lees op verskeie plekke in die Bybel van ons, en dan bedoel dit die drie enige God. Die kerk verstaan dit nog altyd so al die eeuwe dat God drie enig is, maar ook een is in sy drieheid, in sy drie persone. Daar is al verskillende beelde gebruik om dit te probeer verduidelik, die van 'n eier, 'n hoendereier, uit 'n dop en 'n wit deel en 'n geel deel. Al drie hierdie entiteite vorm die eier. Drie onderskeie identiteite en tog een identiteit. Dis 'n misterie. Ons kan nie die misterie van hierdie leer van die drie eenheid verklaar nie. Ons kan dit net bewaar. Die ander beeld is die van 'n kers, die was, die pit en die vlammetjie. En dan dink ons gewoonlik aan die was as Jesus, sigbaar, tasbaar. Die pit God die Vader, binneste deel, en die vlam die Heilige Gees. Dit bring my uit by een beeld wat ek dikwels gebruik vir ons finale jaar katekesante elke jaar, as ons praat hier oor, die beeld van H2O, water, wat een entiteit is, namelijk twee waterstofatome en een suurstofatoom, maar wat om in drie vorme openbaar, namelijk lopende water, stoom wat by die ketel uitkom en in 'n vaste stof, soos ijsblokkies in die vrieskas. Een identiteit, maar wat hom openbaar in drie persone. Die derde persoon is dan die Heilige Gees. Nou die Heilige Gees word ook met verskillende simbole en beelde beskryf in die Bybel. Ons dink aan water, waar ons bijvoorbeeld lees, waar Jesus by die loofhuttefees, toe hulle die water so uitgooi, sê, ek bring vir julle lewende water, en nie die lewende water, van wat ek vir julle gee om te drink, sal word in julle fontein, wat opspring tot in die ewige lewe. Vergelyking en een verwysing na die Heilige Gees. Wind en vuur was die twee tekens by die uitstorting van die Heilige Gees op Pinksterdag. En toe Jesus gedoop is, sê Johannes die Doper, ek het die Gees van God op Jesus sien afdaal soos 'n duif. In vierde beeld. Ek wil graag gedeelte lees uit Johannes 14, dis die gedeelte wat ons ook in hierdie week verder gaan gebruik. Hier by vers 15 sê Johannes, en dis Jesus se woorde, as julle my lief het, sal julle my opdragte uitvoer. Ek sal die Vader vra en hy sal vir julle 'n ander voorspraak stuur om vir ewig by julle te wees, naamlik die Gees van waarheid. Die wêreld kan hom nie ontvang nie, omdat hulle hom nie sien nie en hom nie ken nie, maar julle ken hom omdat hy by julle bly en in julle sal wees. Ek sal julle nie as weeskinders agterlaat nie. Ek kom weer na julle toe.
Nog net 'n klein drukkie, dan sien die wêreld my nie meer nie, maar julle sien my, omdat ek lewe en julle sal lewe. Daardie dag sal julle weet dat ek in my Vader is en julle in my en ek in julle. Wie my opdragte het en dit uitvoer, dit is hy wat my liefhet. En wie my liefhet, hom sal my Vader liefhê en ek sal hom ook liefhê en my aan hom openbaar. Judas nie, Judas Iskariot nie, vra toe vir hom: Here, hoe kom dit dat u aan ons gaan openbaar en nie aan die wêreld nie? Jesus antwoord hom: as iemand my liefhet, sal hy my woorde ter harte neem en my Vader sal hom liefhê en ons sal na hom toe kom en by hom woon. Wie my nie liefhet nie, neem my woorde nie ter harte nie. En die woorde wat julle hoor is nie myne nie, maar die Vader se wat my gestuur het. Dit sê ek vir julle terwyl ek nog by julle bly. En wanneer die Vader in my naam die voorspraak, die Heilige Gees stuur, sal hy julle alles leer en julle herinner aan alles wat ek vir julle gesê het. Ons lees tot sover. Die geheim vir vrede in ons hart, in ons land, in ons gesin, in die wêreld lê by God. Vrede is nie 'n mensgemaakte produk nie. Daaroor moet ons geen twyfel hê en daaroor moet daar by ons geen onsekerheid bestaan nie. As ons werklik vredemakers wil wees in 'n onstuimige en deurmekaar wêreld, moet dit die kern van ons getuienis wees, dat ons vredemakers moet wees aan bakleiers en aan hitsers van geweld. Vrede begin in ons hart. Vrede begin in die harte van mense. Na wie toe, so hoor ons, die Heilige Gees gaan kom om by ons woning te maak. Met ons, soos ek reeds gesê het, word bedoel die Vader, die Seun en die Gees. En dit is net mense wie se eie onrus deur God se liefde stil gemaak is, wat vredemakers kan wees. En dit is net mense by wie God kom woning maak en wat sy liefde ervaar. Mense wat nie die vrede van versoening met God en met medemens in hulle lewe ervaar nie, kan nie regtig vredemakers wees nie. Want jy sien, dan dra ons net ons eie onrus en baklei aan ander mense oor. Woning maak is 'n mooi begrip. Daar is nog 'n verskil tussen 'n huis en 'n woning. 'n Huis is 'n dop, 'n plek, en dan moet hy 'n woning word. Mense moet hom kom bewoon. En in hierdie woning voel jy veilig, voel jy geborge. Dis 'n plek van vertroue. Dis 'n plek van liefde. Dis 'n plek van lief wees vir mekaar en liefde gee vir mekaar ten spyte van ons tekortkominge en gebrokenheid. As die Heilige Gees dan in ons wil kom woning maak, beteken dit dat daar ook tussen ons en die Heilige Gees binne-in ons so 'n vertrouensverhouding sal wees, 'n verhouding van geborgenheid en liefde, om die Heilige Gees te nooi om ons binneste te versier, om die binneshuise versierder te word in ons geestelike lewe, om ons onder sy rekonstruksie te bring, om al die kamertjies van ons woning oop te sluit vir die Heilige Gees, om dit te versier, te orden met sy teenwoordigheid en werking in ons lewe. Dit is soos 'n liefdesverhouding. Die verhouding wat ek met my kinders en met my vrou het. Dis die tipe van liefdesaffair, love affair, wat daar ook moet wees tussen my en die Gees van God. Hierdie intieme, innige verhouding van 'n woning. Wie bekommerd is oor die baie onrus in hierdie wêreld,
moet by jouself begin. Vrede begin by jou en my. Vrede begin in my en jou. En die eerste vraag wat ons dus vir mekaar ook moet vra in hierdie Pinksterweek, is, het die Here al die onrus in jou hart en in my hart kom verander? Het hy al die baklei en die bitterheid in ons, binnen in ons weggeneem? En ons moet baie mooi hoor wat die vraag is. Die vraag is nie of jy in die vredemaker glo nie. Die vraag is ook nie of jy gereeld bid vir vrede nie. Die vraag is of die Here al woning deur sy gees in jou lewe kom maak het en of hy al vrede in jou binneste gegee het. God beloof sy liefde en inwoning vir ons wat aan hom verbind is en ons wat in hom glo. En dit is 'n bevestiging van die belofte wat so bekend is in Johannes 3 vers 16, wat ons baie goed ken. Mense wat in Christus glo, glo dat hulle ook bereid is om aan hom gehoorsaam te wees. As 'n mens regtig lief is vir jou vrou, lief is vir jou man, dan wil jy hulle please, jy wil hulle plesier. Jy doen soms dinge wat vir jou nie maklik is, en jy doen soms dinge wat vir jou energie en soos ons jong mense sal sê, PT vra. Maar jy doen dit omdat daar 'n liefdesverhouding is. En dit beteken dat jy gehoorsaam wil wees aan die behoeftes en verlangens en vreugdes van jou metgesel. So moet ons ook vir Jesus gehoorsaam wees. En die Gees van Jesus is die Heilige Gees. En daarom moet ons ons oorgee aan hom. Daarom moet ons ons laat verander deur hom. Ons moet toelaat dat hy ons vredemakers maak. Dit bring dan vrede. Die vrede van die hemel, binne in jou en binne in my. God se liefde maak die verskil. Die bekende kerkvader Augustinus het gesê, liefde is die verskil tussen die gelowiges en die wêreld. Ek wil hierdie spreuk aanpas vir die tema hierdie week. God se liefde in ons is die verskil tussen vredemakers en bakleiers. Mag die Here vir ons help om hierop te fokus vandag en die res van die week, terwyl ons luister na die verskillende perspektiewe van God wat ons wil laat lewe, deurdat ons vrede sal najaag, vrede sal soek, en dat ons by onsself sal begin, en dat ons die Heilige Gees sal nooi. Kom ons dink in stilte hieroor na, is God se liefde in werklikheid in jou en my lewe? Het sy liefde al hierdie onrus en bitterheid en baklei oorwin? Kom ons bid dan vir onsself, vir ons huwelik, vir ons gesin, vir die geestelike gemeenskap op Posmasburg, maar sommer ook vir die hele breë gemeenskap hier waar ons woon en die wêreld waarin ons woon. Ek wil graag afsluit met 'n gebed. Jesus, wat my lief het, Heer, ek vind by U vrede en rus. Druk my sorge my soms neer, word ek meer van U bewus. U is die rots waarop ek bou, al kom voor en teëspoed. U sal ek voor oë hou, selfs in storm of watervloed. Amen. Ek nooi u uit om weer by ons aan te sluit môre aand, en dan gaan ons gesels oor die Gees wat
ons ook in hierdie deur mekaar tyd wil lei.